Ons is besig met ons reeks waar ons praat oor die vrug van die gees en ons is amper klaar daarmee en ons gaan vandag weer na die volgende vrug kyk. Maar soos wat jy kan sien is ek lekker warm aangetrek vandag want dit is nog koud, maar ons staan op die vooraand van lente en dit voel regtig nie vir my of lente binnenkort ons gaan bereik nie. So koud is dit vandag en die afgelope week wat ons hier in die Kaap gehad het en die groe ook is daar ergens op die berge sneeuw. Maar kom ons kyk na die vrug wat ons vandag gaan bespreek. Maar kom ons lees net weer eens ons kerntekstvers wat die volgende sê. In Galasiërs 5 vers 22 tot 23. Maar die vrug wat die gees voortbring is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge is daar nie een wet nie. Vandag kyk ons na sagmoedigheid. En kom ons verstaan wat die Bybel by sagmoedigheid bedoel en hoe ons as sagmoediges moet optree teenoor ons medemens en teenoor andere daar buite. Die Woordeboek sê die volgende en dit is nog as 'n stywe beskrywing rondom die betekenis van sagmoedigheid en hy sê sagmoedigheid is die beweeglikheid, sagtheid of goedaardigheid in karakter of behandeling. En dit is wat ek dink ons oor die algemeen verstaan volgens wat sagmoedigheid beteken. Maar in die Bybel heg die Bybel groot waarde aan sagmoedigheid en Jesus kom selfs en daar by die bergpredikasie spreek hy self sagmoedige mense salig toe. En dit is ons volgende tekstvers, Matteus 5 vers 5. Hy sê, geseend is die sagmoediges, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseend is die sagmoediges, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Dit is daar die nuwe aarde waarvan hy praat is juist daardie aarde na alles wat hy weer geniet en skep, daardie aarde is dit wat jy gaan ontvang, sê Jesus hierso vir die mense wat by die bergpredikasie was. Maar moontlik dink baie van ons aan iets anders as wat die Bybelse sagmoedigheid bedoel word. Baie keer word sagmoedigheid geassosieer of verstaan as sag geaard of goedheid. En ons neem baie keer die houding in van ek skuis dat ek iets gesê het, ek skuis dat ek bestaan. En baie keer laat kinders van die Here, Christene, oor hulle loop omdat hulle voel dat hulle sag gehad, ek wil dit in aanhalingstekens sit, moet optree. Maar die Bybelse betekenis van sagmoedigheid is definitief anders as sag gehad, om sag gehad te wees. En ons gaan vandag 'n bietjie kyk, wat is die verskil tussen om sagmoedig en sag gehad te wees. Dit is nie verkeerd om sag gehad te wees nie, want dit is ook 'n mooi eienskap, maar saggeaarde mense word baie keer misbruik, word baie keer seer gemaak, word baie keer uitgebuit volgens hulle geaardheid. Dis hoekom dit gekoppel is aan geaardheid, maar sagmoedigheid is 'n moedige houding, maar met 'n sagte aanslag. Maar kom ons kyk wat sê die verder wat ek met hierdie punt bedoel. Die volle betekenis van sagmoedigheid kan ons dus dan daar by Jesus sien. Want hy word in die Bybel as sagmoedig genoem. Maar ten spyte dat hy sagmoedig genoem word, sien ons ook twee eienskappe by hom. Ons sien in sy optrede dat hy sagmoedig was, hoe hy die mense behandel het, hoe hy opgetree het.
Maar dan aan die ander kant sien ons 'n ander sy. Toe Jesus by die tempel kom en hy sien wat in die tempel aangaan en soos Jesus dit noem in die huis van my Vader, hoe hulle handel dryf, hoe hulle die hele doel van die tempel verander het in iets anders as wat het oorspronklik bedoel was, sê die Bybel vir ons daar, het Jesus 'n sweep gevleg en die handelaars en die mense uitgejaag. Ten spyte daarvan dat Jesus sagmoedig genoem word, sien ons dat in hierdie aspek 'n ander optrede was volgens wat ons sal sê sagmoedig voorkom. En dit is juist hierso waar ons die verskil moet kan raak sien wat hier plaasgevind het. Want dit is baie belangrik dat ons die verskil hierso raak sien sodat ons kan verstaan hoe ons optrede moet wees teenoor ander mense, want die doel van die vrug van die gees en die voortbring van die vrugte in ons lewens se doel is om ander mense te bereik en nader te trek na God toe deur my leefwyse, deur my optrede. So wat het Jesus dan hierso vir ons gedemonstreer? En wat Jesus hierso kom demonstreer is om vir God se saak op te kom soos wat hy gedoen het, maar ook homself te gelykertyd te verloon. Dit is wat die Bybel bedoel as hy praat oor sagmoedigheid. Want wanneer ons sagmoedig is, moet ons stem skreeuwend verhef word, maar ten koste van onsself. Want Jesus het sterk opgetree toe dit ging oor sy Vader se saak. Hy het sterk opgetree toe dit gaan oor die koninkryk van God. Ons moet sterk optree wanneer dit gaan oor die koninkryk van God. Nie sterk optree teenoor ons opinies rondom die koninkryk van God of oor ons doktrines of sulke dinge nie. Nee, ons moet sterk opstaan teenoor die koninkryk, die fokus van die koninkryk. Dit waaroor dit gaan. En ons weet dit waaroor die koninkryk van God gaan oor Jesus as die koning. Maar toe Jesus, nadat hy sterk opgetree het by die tempel, dat hy die mense uitgejaag het met 'n sweep. Ek glo van daai dieselfde mense het gesien hoe Jesus gekruisig is, hoe hy aan die kruis hang. En Jesus se volgende woorde was: Vader, vergeef hierdie mense wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Dit was die mense wat hom gekruisig het, wat hom gespot het, wat hom aan die kruis wou gehad het. Hy sê, Vader, vergeef hulle. So, die doel van sagmoedigheid is om sterk op te staan vir God se saak, maar om jouself te verloon. Om jouself te verneder ten koste van God se koninkryk. Hierdie sagmoedigheid kan ons net op een manier leer, sê Jesus. En dit is in Matteus 11 vers 29. Hy sê, en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart. Dit is wat in ons lewens moet uitgestort word. Ons hele aanslag moet so van so aard wees dat dit mense sal bereik, maar dat die saak van God
sterk sal deurkom. En dis 'n probleem van die kerk vandag. Ons het die ding omgeruil. Ons wil vinnig opstaan vir ons saak. Ons wil vinnig opstaan vir wanneer ons benadeel word. Maar wanneer God se saak beskerm moet word, verdedig moet word, oorgepraat moet word, is die kerk stil. Maar mag dit omgedraai word, mag ons anders te optree en sterk staan vir die saak van God. Maar wanneer ons mense bedien, hulle die genade, die liefde van God in ons lewens sal ervaar. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U ons die geleentheid gee. U nooi ons om by U te leer, om sagmoedig te wees, nederig van hart. Bid ek vandag, Here, dat ons voorbeelde sal wees van hierdie soort van lewe, maar die heenwysing na Jesus Christus toe. En ons bid dit, dat U ons sal help om so te leef. In Jesus Christus naam.